vir goeie naam geliefdes dankbaar vir elkeen wat ook ingeskakel het vanaand dat ons weer so rondop die woord van die Here kan verkeer. Ons gaan nog voort in ons uh, Bybelstudie op hierdie biduur hier, om bietjie te kyk na die boeke Esra en Nehemia en het ons tot dusver gekyk na die verhaal van Zerubabel. Hy is die eerste groot karakter by ons kom stil staan het en sien ons nou hoe dit sy werk tot uh, einde gekom. Sy werk en taak was om die tempel te herstel en ons het laasweek gekyk na inwyding en toewyding en hoe ons as tempel van die Here osself moet toewy aan die Here. Maar vanaand kom staan ons stil by 'n nuwe karakter wat nou ter voorsien kom en hierdie boek is ook vernoem na hom, Esra. Hy het die werk gehad om nie net die fisiese herstel van Israel te laat plaasvind nie, maar die geestelike herstel. Sy werk was om as profeet en ook op te tree as geestelike leier vir die volk. Hy moes hulle geleer wat sê die woord van die Here, wat verwag hy van hulle af en hoe om dit uit te voer en sien ons ook so vind herstel plaas vir die volk nie net fisies nie maar geestelik. En hierin is vir ons kosbare lesse in hierdie hoofstuk wat ons nou gaan kyk hoofstuk 7 om te sien hoe kan ons ook geestelike herstel in ons eie gemoedere en lewens beleef. Eerstens by wat ons stil staan sien ons dat herstel begin altyd by die woord van die Here. Dis 'n aspek wat ons al paar keer aangeraak het. En ons raak dit nie keer op keer aan maar net om die tyd vol te maak. Maar dit wys vir een vir my die belangrikheid van die skrif en van die woord van die Here. En hoor hoe word dit verduidelik. Esra, hoe hy hierdie herstel voortgebring het in hoofstuk 7 vers 10 lees ons wat Esra het sy hart daarop gerig om die wet van die Here te ondersoek en te betrag en om Israel die insettinge en verordeninge te leer. Hierdie man het sy hart volkome daarop gerig. Hy het gesê die manier hoe ek hierdie volk gaan help tot geestelike herstel is nie deur my eie instaatstelling nie, is nie deur iemand anders nie. Dis nie deur om mooi woordjies te praat of te sê nie. Dis nie deur my goeie of sterkpunt of goeie eienskappe nie, maar alleenlik deur die woord van die Here. En daarom sê hy: "Rig ek my hele aandag op die Bybel, op die woord, op die wet en om dit eerstens te leer vir myself, maar ook tweedens oor te dra aan die mense." Esra was bewus en het uitelik geweet vir hierdie volk om herlewing en herstel te ervaar, begin dit by die woord van die Here. As ek en u wil weet waar moet ek begin met geestelike herstel? Begin by die Bybel. Begin by die woord. Dis altyd die eerste stap wat ek en u moet neem om te weet, maar hier begin my geestelike herstel. Om te lees wat wil die Here vir my sê? Waar wil die Here hê moet ek begin? Wat moet ek toepas in my lewe? Wat moet ek meer van doen? Wat moet ek af lê? sodat ek hom kan gehoorsaam en geeslike herstel kan ondervind in my eie gemoed en in my eie lewe. Maar herstel het nie net te doen met die woord nie. Ons sien ook herstel is om te leer uit die foute van die verlede. Om te leer waar ek gefouteer en hoe moet ek dit nou regstel? Dat ons nie weer dieselfde stryk moet trap nie. Hierdie brief gaan aan oor hoe hierdie koning Artasdas nou vir Esdra die toestemming gegee het om te sê gaan na jou land neem die goud en silwer soos jy nodig het gaan koop die bulle en die beeste aan soos geoffer moet word bestee die res van die geld reg in die werk van die Here neem die profete neem die leviete en kom hierdie werk na en Esdra kom hier in die laaste paar verse en hy spreek sy hart uit oor hoe hom het aan te pak en hoe hom te maak Maar hoorne nou wat is koning Artasasta se eie woorde oor wat Esdra moet uitvoer. Hierdie is 'n heidense koning, maar die Here lei hom om die opdrag te gee dat hierdie werk reg uitgevoer word. Ons lees in vers 25: En jy, Israel, volg die wysheid van jou God wat jy besit. Dis koning Artasasta hier en aan die woord. Stel owerhede en regters aan om vir die hele volk wat wes van die Eufraat is, reg te spreek, almal wat die wet van jou God ken en hoor nou en weer nie ken nie. Jy hulle moet dit vir hulle leer. Selfs hierdie koning het besef hoe belangrik is vir hierdie volk om herstel te beleef en terug te gaan na waar hulle vandaan kom. Hulle moet begin by die wet en die woord van die Here. Hulle moet daarby vashou en dit uitvoer, maar hulle moet ook leer uit hulle foute uit. As ons terugkyk na hoekom Israel hierdie val ervaar het en ons het dit gesien in ons Bybelstudie oor klaagliedere. Hierdie volk het afgedwaal van die Here. Helaat afgode begin aankleef. Helaat kompromie begin maak met die wêreld. Helaat die volke rondom hulle se gode begin dien en hulle het afvallig begin leef, hulle het soos die wêreld begin optree en maak. En daarom het hierdie balingskap hulle uit die omstandighede uitgehaal nadat hulle keer op keer gewaarsku was. En al hierdie volke kan keer dat dit nie weer gebeur nie, is om te leer uit hulle foute uit. Om seker te maak hulle dien nie weer die ander gode nie. Om te weet wat is die wil van die Here? Wat is reg? En wat is verkeerd? Net wanneer ons weet wat verkeerd is, kan ons begin uitvoer wat van ons af verwag word. Kan ons weet waarom teen te waak? Hier het ek gefaal. Hier het ek verkeerd opgetree. Hier het ek verkeerd gemaak en daarom moet ek juis op die uitkyk wees dat ek nie weer in dieselfde struk trap nie. Vir die volk was dit afgode. Wat is dit vir een vir my vernaam? Waar moet ons ons op ons hoede wees? Wat trek my weg van die Here of wat steel my tyd in my aandag? seur so my volkomme aandag altyd is op die werk van die Here en dat ek waaksaam is om nie te val vir die duiwelse versoeking nie. Maar derdensisien ons ook herstel is die wil van die Here. Ek en u sal altyd geestelike herstel ervaar as dit alleenlik van die Here afhang. Hy bewerk dit. Hy maak dit vir ons moontlik. Hy stel ons in staat om dit te bereik. Maar hoekom bereik almal dit nie? Is dit die Here se skuld? Is dit die omstandighede? Nee. Die fout lê altyd by die mens. Herstel is moontlik. Hoor wat sê verse 27. Geloof sê die Here, die God van ons afaders, wat ons so iets in die hart van die koning gegee het om die huis van die Here wat in Jerusalem is te verseuer. Esra gee hier prys aan die Here om te sê, Here, u alleenlike dit moontlik gemaak. Deur 'n heidense koning het u dit selfs glad geskied om hierdie wonderwerk te verrig. Die Here begeer dat ek en u ook geestelike herstel moet ervaar as ons agteruit beweeg het en ons sal altyd dit kan bereik as ek en u in ons eie pad staan nie. Ons verongeluk ons eie geestelike herstel baie keer self. En daarom moet ek besef, dis die wil van die Here, nie my wil nie. En daarom moet ek nie in my wil optree nie, maar in syne. Soek die Here. Vra die Here, wat is reg, wat is verkeerd, hoe moet ek optree, hoe moet ek maak, wat is die volgende stap om hierdie geestelike herstel te kan ervaar en beleef. Maar laastens sien ons ook herstel kom nie van my kant alleen nie. Ek kan dit nie alleen doen nie en het ek ander nodig om my te help en moet ek ook ander help daarin. In vers 28 lees ons en wat my guns laat vind het vir die koning en sy raadsmanne en vir al die magtige vorse van die koning. Toe het ek moed geskep omdat die Here met my was en my God oor my was en ek het die hoofte van Israel versamel om saam met my op te trek. Esraad besef maar ek alleenlik is nie en staat om hierdie herstel te laat geskied nie. Ek het my broers en susters in die Here nodig. Ek het mense nodig om my te ondersteun, om daar waar ek nie kan help of waar ek swak is, my te help. Net so met Moses sien ons ook. Hy het die verantwoordelikheid gehad om sy arms omhoog te hou terwyl die volk in 'n geveg was. En as dit nie was vir Aaron en her wat sy arms omhoog gehou het nie, sou Moses dit laat sak het. En elke keer as Moses se arms gesak het, het die volk gesneuwel. Maar wanneer hy sy arms weer gelig het, het Israel weer die oorhand gekry. En ek en u het baie keer daardie ondersteuning nodig vir iemand om ons arms omhoog te hou. En u sal baie keer hoor ek bid dit oor, ook. Jy help ons om mekaar se arms omhoog te hou. Ons het mekaar nodig, liewe vriende, iemand om ons verantwoordelik te hou. Iemand met wie ons kan deel en praat wanneer dit moeilik is en swaar kry. Ja, daar is my dome in jy, altyd. En u weet ook ons is altyd beskikbaar vir dit maar 'n broer en suster in Christus, my man, my vrou, iemand daar na wie jy kan gaan en my geestelike behoefte aanbekend kan maak. En sê my vriend, my broer, my suster, my man, my vrou, bid saam met my. Help my, lei my en ondersteun my heen. U is nie alleen in die geveg nie, u is nie op u eie nie. U het die Here se ondersteuning, maar ook die gemeente. Dis hoekom dit belangrik is dat ons altyd sal werk as 'n eenheid. Hierdie aspekte is nodig as ek in die geestelike herstel word ervaar, is nodig dat ons begin by die woord. Leer uit ons foute uit, weet eens die wil van die Here en na hom sal dit geskied as ek nie my eie pad staan nie. En laastens ook het ons ons medegristene, broers en susters in hierdie stryd nodig. Mag die Here help en ook ondersteun daarin. Amen. Ons vra dat jy saam met ons wil bid vir die volgende individue ook in hierdie uitdagende tyd. Ek wil dat ons al intree vir hulle. Ons vra voorbidding vir die ehm um, Beets gesin vir oom Paul en tannie Wimpie en vir Christine wat altydie gediagnoseer is met COVID. Ehm um, hulle sê hulle doen wel goed en onder omstandighede ehm um, gaan hulle nog steeds voort. Ons so is dankbaar om te hoor, maar ons bid dat die Here hulle volkomene sal genees. Ook so vir tannie Keryl wat geval het en 'n uh, fraktuur na haar skouer het. Vir ehm um, weet maar moeilik is om die basiese take nou te doen, selfs aan te trek of te slaap is uitdagend vir haar. So kom ons dink ook aan haar en bid vir haar. Ons vra nog steeds voorbidding vir Tannie Kathy en Veronel. Ehm um, dis my dag in met Ronel daagliks sê Tannie Kathy en uh, moet sy 24/7 na haar omsien en is dit maar uitputtend vir haar ook. Ons so kom ons bid ook die Here moet Ronel sal wees fisies, maar ook moet Tannie Kathy emosioneel want dit maar swaar en moeilik is. Ons vra nog steeds voorbidding vir ons bejaardes in die gemeente wat ons aan hulle sal dink in hierdie uitdagende tyd. Ook so vir Tannie Shamaine se moeder ehm um, wat ook maar hartprobleme het. Sy is by die huis en ons is dankbaar om te hoor en die dokters Esmandag op op soek om presies vas te stel wat die probleem is. Dit lyk soos hartversaking sê hulle, maar ons vertrou ook of skies nog 'n vir groot hart um, in ons vra ook voorbinding daarvoor. Dan vra ons ook nog steeds voorbinding vir ons regering, vir ons land in hierdie uitdagende tyd en ook so vir ons skole. Ons doen baie van hierdie gebedsversoeke week op week en dis nie om hierdie programme net vol te maak nie. Dis nie maar net om vir iets gee om te, te bid nie, maar dit is dat ons waarlik sal vashou en bid en dat ons sal deur bid tot die Here ons lê. Here die moeilike uitdaging in 'n tydperk. Daar is nie iets soos om die Here te pla het met gebed nie. Hy roep ons tot gebed. So kom ons soek hom in hierdie aspek en kom ons bid saam daaroor. Kom ons sit so dan bid ons. Here Jesus, baie dankie dat ons vanaand ook vir U kan kom stil raak. Dankie dat ons hierdie Woensdag aand kan uitkoop en U aangesig kan soek. Here, U woord lei en wys vir ons duidelik wat ons nodig vir geestelike herstel. En Here, ek weet daar's baie mense daar buite wat dit begeer heen wat nodig het. Mag ons u verantwoordelikheid insien en ook nakom in hierdie aand. Mag ons u soek met ons hele hart en weet Here, u begeer ook herstel vir ons. Here, ons kom dink hoekom al hierdie individu wat krank is, ons kan dink aan die beets gesin met die Covid. Ons kom dink aan Kat aan die kerel met haar skouer en ook sy tannie Cathy en Ronel. Here, ons wil almal van hulle aan u kom opdra en ook so vir tannie Shamain se moeder. Here, u jy is die God wat genees. U is in staat, u alleen. Here u het dit vir ons bewerk aan die kruis en daarom kan u dit vir elkeen doen. Here is in staat om die kleinste siekte, iets soos 'n koors, te kan genees. Maar hy is ook so groot en so in staat om selfs iemand uit die doodheid op te wek. Daarom is niks vir u onmoontlik nie. Wil u nie vir hierdie mense intree en deur help in hierdie dagene tyd nie? En as dit u wil is hulle ook aanraak en volkome gesond maak. Ons dink aan ons bejaardes in hierdie tyd, Père Here vir almal van hulle met wie dit swaar gaan en moeilik is liggaamlik vir die wat alleen is en swaar trek dat U ook vir hulle 'n weg sal maak en hulle sal deurdra in die moeilike omstandighede. Ons kom bid ook nog so vir ons skole en vir ons regering en vir ons land, Here, dat U sal ingryp en intree. Here, as ons rondom ons kyk, dan lyk dit soos 'n god verlate land. Maar eintlik weet ons dis 'n land wat sy God verlaat het. En Here mag ons terugkeer na U en mag u arms van genade vir ons oop wees en mag ons dit aangryp en herstel as 'n land en nasie en volk ook beleef. Wees met ons in hierdie aand hierdie Jesus aandraande Here. Ons kolle al hierdie versoeke voor u voete neer en ons bid dit aandelik in die heilige naam. Amen.